Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Welkom hier op 'n Maandagoggend. Nou ons is in die Psalms in hierdie koue winter en is oor winter in die Psalms. Hoor hierdie pragtig Psalm wat ons vanoggend gaan lees. Psalm 16 vanaf vers 6 af. Hy sê: "Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ek sal die Here prys wat my raad gegee het, selfs in die nag wys my hart my tereg. Ek hou die Here altyd voor oë, omdat hy aan my regterkant is, sal ek nie struikel nie." Hierdie is een van daai opbouende geloofpsalms van Dawid. En ja, ek het amper die woord om te sê hoe herhaaldelik al hierdie dinge. Hy begin deur te sê die meetsnoere het vir my op welgevallige plekke geval. Beteken die lewe werk vir my mooi uit. Nou ek wonder hoeveel mense kan dit sê. Jy weet, meeste mense wat ek ken moan and groan. Hulle moan and groan met die witbrood onder hulle arm, sê ons. Jy weet, ons is vinnig om te moan and groan, want ons wil meer hê, dit hê, dat hê, wat ook al. Maar hy sê die meetsnoere het vir my op lieflike plekke geval. Dankie Here, my lewe is mooi, my lewe is goed. Daar's liefde en genade in my lewe. Dan sê hy, ja, my erfenis is mooi. Nou, ek dink julle ken die belofte, nê? Ons is erfgename, mede-erfgename saam met Christus Jesus van al die beloftes. O, oh, dis groot. En dan, ek sal die Here altyd prys, want hy lei my. Hy gee vir my ekskuus tog. Hy gee vir my raad. Hy lei my selfs in die nag. Waarsku hy my. Hy sê ek sal die Here altyd voor oë hou, want hy is aan my regterkant en daarom struikel ek nie. Mens, ek wil jou nooi. Gaan maak hierdie Psalm 16 jou eie. Gaan lees dit, bid dit. Lees die beloftes oor en oor vandag. En dan wil ek jou vra, eindig by daai "en ek sal die Here prys". Mens, kom ons begin die Here prys. En ek sê dit nie ligtelik nie. Baie keer Sondag in die kerk, is daar soveel mense wat net staan. Maar net, jy weet, hulle luister na die musiek en is fyn, dis ook 'n manier en jy kan bid in jou hart en alles, maar kan ek sê as jy 'n kans kry, wil jy nie die Here prys deur te sê, "Here, U is vir my goed, dankie"? En al die liede wat ons sing gaan oor hoe goed is hy, hoe groot is hy, hoe wonderlik is hy. Leer om die Here te prys, want die meetsnoer het vir my op welgevallige plekke geval. My erfenis is mooi. Die Here lei my en gee my raad selfs in die nag en ek het die Here altyd voor my en hy is aan my regterkant. Daarom sal ek nie struikel nie. En daarom sal ek die Here prys. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons wil, en ek wil die Engels sê, ons wil worshippers word, Here. Ons wil U prys oggend, middag en aand. Here, ons mond mag nie ophou om die grootheid van die Here te besing nie. Here, mag ons getuig oor u liefde oggend, middag en aand. En hierdie woorde, Here, hierdie meetsnoere het vir ons op goeie plekke geval. Dankie. Dankie, Here, vir ons mooi lewens. Dankie, Here, vir die goedheid, Here. Here, dankie dat U my leer en dat U my lei. Dankie vir my erfenis, Here. Dankie dat U my waarsku, Here. Dankie dat U altyd by my is en ek nooit alleen is nie. Dankie dat U my beskerm teen struikel en as ek struikel, dan help U my op. Dankie, dankie, Here. Ons sal U prys. Ons doen dit ook vanoggend, ons doen dit deur die dag en ons doen dit elke dag. Ons sal U prys. Dankie, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.